Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf in ons toekoms hoop. En hierdie week is ons by les 9 en ons kyk na teentstreidige skrifgedeeltes vir 19 tot 25 November. Ons geheteksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 5 vers 39 en dit lees soos volg: "Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het." en dit is die wat van my getuig. Johannes 5 vers 39. Ek lees weer. Julle ondersoek die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. Johannes 5 vers 39. Kom ons bid. Hemelsver vader baie baie dankie vir nuwe dag en dankie vir die nag, Christus, die beskerming deur die aand. En Ewosier, dankie vir vandag se les. Waar ons gaan kyk en na die gedeelte van Paulus waar hy sê om heen te gaan en met U te wees. Wil ek bid Here asb lief dat ons insig sal gee in U woord. Ons bly dit asb in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is vandag by Dinsdag 22 November omheen te gaan en met Christus te wees. Nou ons kyk vandag na Filippense 1 vers 21 tot 24. Paulus skryf hysop. En hy sê in Filippense 1 van vers 21, want vir my is die lewe Christus in die sterwe wins. So hier's ons twee dinge, die lewe en die sterwe. Hy sê: "Maar as ek in die vlees moet lewe, dan beteken dit vir my vrugbare arbeid. En wat ek sal kies, weet ek nie. Want ek word van weerskante gedring. Ek het verlang om heen te gaan en met Christus te wees, want dit is verreweg die beste. Maar om in die vlees te bly is nodiger om die hele ontwil." Nou hier word geleer dat wat Paulus hierso gesê het is want ek word van weerskante gedring ek het verlange om heen te gaan om dood te gaan is wat daar gesien word en met Christus te wees want dit is ver weg die beste want daar's mos nou hierdie twee om te lewe of om te sterwe en nou word aangeneem dat hier gesê word dat hy sê om dood te gaan en met Christus te wees so Paulus het geglo dat sy siel die dag as hy doodgaan na die Here toe gaan want die vorige vers sê maar as ek in die vlees moet lewe dan beteken dit vir my vrugbare arbeid en wat ek sal kies weet ek nie so om in die vlees te lewe beteken dan om um, in die vleeste wesen om dood te gaan beteken dat die gees die siel die vlees nou sal verlaat en daar word geglo dis wat hy hyso sê ek is verlang om heen te gaan en met Christus te wees wat die teenoorgestelde is van om in die vlees te moet lewe dat die vlees word verlaat deur die siel en dat gaan Paulus op en so gaan hy dan met die Here wees. Nou ons lees hierself voor ehm um, die volgende. Hy het Paulus kan plaseer dat sy siel na sy dood in 'n bewuste uh, toestand by Christus sal lewe toe hy na sy verlang om heen te gaan met Christus te wees verwys het in Filippense 1:23 glad nie. In hierdie vers spreek Paulus sy begeerte woordelik uit om hierdie teensworege veelbewoorde bestaan te verlaat en om by Christus te wees sonder om na enige tydsverloop tussen die twee gebeurtenisse te verwys. Hierdie vers leer nie dat Paulus verwag het om na sy dood Hemel toe te gaan nie. Hy het dit baie duidelik gestel dat hy sy beloning eers by die tweede koms sou ontvang en dan word 2 Timoteus 4 vers 8 gegee. Of dit is wat ons nou nog gaan lees. Die lesie sê Paul sê kortliks dat die volgende gebeurtenisse waarvan hy bewus sal wees na sy heen gaan sy dood. Die koms van Christus op die wolke van die hemel sal wees wanneer die dode opgewek sal word en hy sou altyd by die Here sal wees. Daarom moet ook daar moet ook opgelet word dat die Bybelskrywer soms na twee gebeurtenisse wat deur lang tydperodes van mekaar geskei is te gelyke tyd verwys in hierdie se aanhaling uit Andrew Study Bible bladsy 100 oh, 1555. Ehm um, so met ander woorde wat die les hierso voorstel is dat hy uitgepraat hierso van om dood te gaan en dan die volgende oomblik sal hy bewustelik wees dat hy opgewek word gedurende die wederkoms. Ehm um, ek het 'n ander voorstel hierso. Kom ons kyk gou-gou weer. En dit is moontlik dat dit so kan wees, maar kom ons kyk weer. Ehm um, wat Paulus hierso sê. Hy sê want vir my is die lewe Christus en die sterwe win. So daar's daai twee opsies. Maar as ek in die vlees moet lewe, dan beteken dit vir my vrugbare aardbyt. Met ander woorde, hy gaan siele vir Christus red. Dis die vrugte wat hy nou gaan kry. En dan sê hy en wat ek sal kies, weet ek nie. Nou wat is hierdie wat hy moet kies? 'n Mens kies tog nie wanneer jy dood gaan nie. 'n Mens kies tog nie of jy gaan doodgaan nie en of jy Jesus gaan sien kompie walkie nee jy jy het geen beheerie geen keuser daaroor nie. So ek weet nie wat 'n keuse dit is wat hierso is wat hy gaan maak dan nou nie. Of hy enige keuse het van wat wat hom gaan gebeur nie. So daai is my vraag ding en gaan selfs my in die kommentaar gedeelte oor wat dit is wat hy hierso moet kies. Vers 23. Want ek word van weerskante gedring. So hierdie keuse wat hy moet maak is omdat hy van weerskante gedring word. Daar nou wil ek voorstel dat wat hy nou gaan sê is 'n derde opsie. Dit is om te lewe. As hy lewe gaan hy vrugbare arbeid hê, hy gaan dien vir die Here en om te sterf, hy gaan ook vir hom wins wees want dan gaan hy rus totdat Jesus kom op die wolke. So wat is hierdie derde opsie? Ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees want dit is verre weg die beste. Dan wat is beter? Om te lewe in hierdie swaar lewe te moet wees of om te moet sterf? Wie wil tog doodgaan? Niemand van ons wil dood gaan nie. So wat is verre weg die beste? Ek het verlang om heen te gaan en met Christus te wees, soos dit moontlik het hy hierso kan praat van om lewendig opgeneem te word hemel toe, soos wat Jenog, soos wat Elia opgeneem is, want dit is tog verre weg die beste is dit nie. Maar dan sê hy: "Maar om in die vlees te bly is nodiger om julle ontwil. Wat anders woor nie my wil nie, maar die Here se wil." vir die redding van die siele. Nie wat vir my best die beste is nie, maar wat vir julle die beste is. En dit is wat ek hierso vir julle wil laat. Ek gaan 'n uh, skakel hier in die kommentaar gedeelte hierso vir julle los van Steven Bor waar hy ook hierdie gedeelte en ook ander gedeeltes bespreek. Gaan kyk 'n bietjie daarna en hy eh uh, uh, bespreek dit nogal heel deeglik. Gaan kyk gerus bietjie daarna na daai skakel wat ek gaan laat. Die vraag aan die einde van die dag is gebaseer op wat die les vandag voorstel wat Paulus daar gesê het dit sê nou dis wonder gewoon 'n vreemde vraag hierdie want as menslis net ek hierdie nie weet nog nie daarin gedink oor hoe lekker dit sal wees om jou oë toe te maak soos om in om dood te gaan nie veral wanneer dit moeilik gaan en om dan die volgende oomblik met Christus te wees nie uh, ja daai dood gaan is nogal nog vir my 'n probleem um, ek het hierdie natuurlike instink om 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 nie te wil doodgaan nie Uh, maar ek verstaan wat die les hiersoos sê. Ehm um, die besef dat wanneer jy sterf, die volgende oomblik jy met Christus sal wees. Hoe help hierdie gedagte ons om te verstaan wat Paulus aan die Filippense gesê het? Wel, kom ons kyk weer wat Paulus geglo het. 1 Tessalonisense 4 van vers 13. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot hoe ons slaap, en is nie sodat julle in die treur soos die ander wat geen hoop het nie, want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sloeg God ook so die wat in Jesus ontslaap het saam met hom bring en ons het gekyk na vers 14 en hoe verduidelik. Wat dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here die ontslaapenes hoegenaap nie sal voorwees nie. O, sou die ontslaapenes gaan ons voorwees dat hulle gaan ons alreeds in die hemel wees, reg? Nee, nee. Kyk wat sê dit, vers 16. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep met die stem van 'n aasengel met die geklank van die basuint van God. Hoor wat sê dit nou? En die wat Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Wanneer is hierdie? By die wederkoms van die Here, sê vers 15 volgens. Vers 17. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle die wat nog net opgewek is, in wolke weggevoer word die Here teëgemoot in die lug. Kyk wat sê: En so sal ons altyd by die Here wees. En dan sê vers 18 bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. So wat het Paulus geglo, wat gaan gebeur met die wat gesterf het? Hulle gaan opgewek word wanneer by die wederkoms van die Here en dan gaan hulle saam met ons weggevoer word, die Here tegemoet en lig en so sal ons altyd by die Here wees. Anders dan gaan Paulus mos nou homself weer spreek. Hy sê ook in Romeine, ag in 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 ehm um, 1 Korintiërs 15 vers 20, maar nou Christus is opgewek uit die dode, hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het want aangesien die dood vir die mense is, is die opstanding van die dode ook vir die mens, want soos hulle almal in arm sterwe, so sal hulle ook almal aan Christus lewend gemaak word, maar elkeen in, in sy eie orde as eersteling Christus, daarna die wat aan hom behoort, by uh, uh, aan hom behoort by sy koms. So wanneer by sy koms. Wie reis ons gesien 1 Tessalonisense 4 by die wederkoms. So wanneer hy dan sê in so 2 Timoteus 4 vers 8, verder is my weg gelê die kroon van die geregtigheid maar die Here die regverdige regter, my in die dag sal gee en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskynning liefgehad het. So daar's da die kroon van die lewe wat weggebear is vir Paulus en vir die ander. Wat wat die Here wonderfull as sal gee. My in die dag sal gee. Wat is die dag? Dit wat ons nou gelees het in 1 Korintiërs 15:23 as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus word by sy koms. Het ons gesien in 1 Tessalonisense 4 wat dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here die ons slaapendes hoegenaamd sal voorwys en dat die Here hulle gaan opwek en ons saam die Here het ge moet gaan gaan saam met die wat in die grafte is en so sal ons altyd by die Here wees. Dis sigduidelik wat Paulus hierso geglo het omtrent die wat omslaap het. So, daar's twee opsies. Of Paulus sê hierso Ek het verlang om heen te gaan, om dood te gaan. Jy moet Christus te wees, maar anders word as ek doodgaan, gaan ek slaap en die volgende oomblik wat ek bewus gaan wees, is die Here gaan my opwek en ek gaan met hom wees. Of hy kan ook hyso sê, tussen hierdie twee opsies is daar 'n derde opsie wat verskerweg die beste is, dat ek eerder lewendig opgeneem wil word en die dan so met die Here te wees soos Enoch en Elia. Maar ehm um, geselfs om my in die kommentaar gedeel te onder asbief, indeel u gedagte. Ehm um, Ek ek oorgraag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les. Hemelse Here, baie dankie dat u woord baie duidelik is wanneer ons u hele woord in ag neem en kyk wat u woord ons leer omtrent die toestand van die dode. Wat gebeur as ons doodgaan? Baie dankie Here vir die hoop wat ons het om te weet as ons ons oortoekom. Hemelse Here, dat ons volgende denke sal wees wanneer u ons gaan opwek en ons gaan huis toe vat. Dankie ons Here vir daardie hoop in Jesus se hand. Amen. Baie dankie julle sal ons ilgeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rajskiej seën.